Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 6 van 29 Julie tot 4 Augustus. En die opskrif vir hierdie week se les is die verborgenheid van die evangelie. Ons geheue teksvers vir hierdie week kry ons in Efesiërs 3 vers 20 en 21. Dit lees, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Ek lees weer, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe geleentheid om u woord open en daaruit te leer. Soos u ons elke dag seën in hierdie daaglikse bespreking van ons weeklikse lesse, wil ons bid Here asseblief dat u ons vandag ook sal seën. En ons pleit u dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle ons inskakel vir vandag se les. Voordat ons begin met ons les, wil ek graag net weer by u versoek om asseblief die duimsop knoppie te druk. Wanneer u dit doen, gaan hierdie beskikbaar wees vir baie meer mense op die sosiale media. Dan gaan hulle dit vir meer mense plaas, want dit sê vir hulle dat mense hou daarvan. As mense dit nie gaan klikkie, gaan hulle dink mense hou nie daarvan nie, so hulle gaan dit dan nie versprei op meer mense se platforms nie. So asseblief ondersteun ons deur die duimsop knoppie te druk en die share knoppie en hierdie ook te deel met u vriende op ander sosiale media platforms. Ons sal het baie waardeer as u ons op daardie manier kan ondersteun en ons dan so die woord van God kan uitdra. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Ons is vandag by Woensdag 2 Augustus. Christus in jou hart. Die les vra vergelyk Paulus se vroeë gebedsversoek in Efesiërs 1 vers 16 tot 19 met sy pleidooi aan die gelowiges in Efesiërs 3 vers 14 tot 19. Op watter maniere stem die twee versoeke ooreen? Nou, kom ons kyk eers na Efesiërs 1 vers 16 tot 19. Dit lees: hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle dink in my gebede nie, dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo na die werking van die krag van sy sterkte. En dan Efesiërs 3 vers 14 tot 19. Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Nou, hierso is iets wat baie interessant genoem word in vers 14 en vers 15. Vers 14 praat van, buig ek my knie voor die Vader. Vers 15 sê hy, van wie elke geslag. Kom ons kyk net weer na daai gedeelte. Dis vers 14 en 15, hy sê, om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang. Nou die Engels sê every family, Afrikaans sê elke geslag
wat in die hemel en op aarde is. Nou, daar is een verwantskap tussen hierdie woord vader en geslag. Die les sê, daar is een verbintenis tussen die Griekse woord vir vader wat pater is, en die Griekse term vir gesin wat patria is. Die woord patria kom van die woord pater af. Die lesie sê dan, in die Efesiërs loof Paulus die al, die allesomvattende aard van Godse plan van verlossing, wat alle dinge, Efesiërs 1:19, vir alle tye, vers 21, insluit. En hier maak hy aanspraak op elke geslag of familie, soos die Engels sê, in die hemele en op aarde, wat aan die Vader behoort. Elke gesin, patria, kry sy naam van die Vader, Pater. Dit is baie goeie nuus. Nou, allemaal van ons weet en besef, ons het onvolmaaktekhede en tekortkominge. En niemand weet het beter as my vrou nie, as my kinders nie, as my familie, as my gesin nie. En ons ken mekaar se swakhede, maar ten spyte van ons onvolmaakthede en tekortkominge en swakhede en skroewe wat los is, behoort my gesin aan God. Die les sê, die wrede noodlot het nie jou gesin in sy greep nie, maar hulle is in God se besorgde hande. God is lief vir ons, net so stikkend soos wat ons is. God is lief vir ons gesinne. Dit sê hierso, hulle dra sy goddelike naam, dis toe ons gesinne. Hulle dra sy merk van eienaarskap. En dan in Efesiërs 3 vanaf vers 16 tot 19, vra Paulus vir God, dat hy aan die gelowiges 'n oorvloedige geestelike ondervinding mag gee, en die innerlijke krag wat deur middel van die Heilige Gees gegee word in vers 16. Hy bid vir 'n intieme verhouding met Christus, soos wat hy sê in vers 17, in julle harte kan woon, en 'n gevestigde, beskutte geestelike identiteit wat in die liefde gewortel en gegrond is, sê hy in vers 17. Terwyl Paulus God loof, vir al hierdie seëninge wat die kinders, die gelowiges van God ontvang, verduidelik hy dit nie net in drie dimensies nie, maar in vier dimensies. Nou, wat beteken nou met hierdie vier dimensies? Die Efesiërs 3 vers 18 sê, die breedte en lengte en diepte en hoogte. Nou, hierdie dimensies, die vind ons ook van hierdie vier dimensies, kan praat van Godse wysheid, gaan kyk 'n bietjie na Job 11 vers 5 tot 9, waar daar ook vier dimensies genoem word, of dalk Godse krag, wat soos wat ons nou sien in Efesiërs 3 vers 16 en 17, of dalk ook die heilige tempel, die Efesiërs 2 vers 19 tot 22, wat is hierdie vier dimensies? Ons kan gaan kyk na Esegiël 43 vers 13 tot 16, wat vier dimensies ook noem, Amos 7 vers 7 en 8, Openbaring 11 vers 1 en vers 2, maar dit wil voorkom, dat hierdie praat van die ontmeetlikheid van die liefde van Christus. Want kom ons kyk daarna. Efesiërs 3 vers 18 en 19. En julle in staat kan wees, om saam met al die heiliges, ten volle te begryp, wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word, tot al die volheid van God. So, eerste plek, dat ons ten volle sal begryp. Ons moet begryp, wat die breedte van die liefde van Christus, wat die lengte van die liefde van Christus, wat die diepte van die liefde van Christus, wat die hoogte van die liefde van Christus, dat ons dit sal besef, maar nie net besef nie, sê hy, en die liefde van Christus te ken, om dit te ervaar. Dit is sy gebed dan vir ons. Die liefde van Christus, wat die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Dit is goeie nuus. Kom ons bid. Hemelse Vader, daar is soveel wat ons nog nie bereik het nie,
omdat ons nie besef, Heer, wat voor ons uitgehou word nie. Ons kyk na onszelf en ons sien onszelf as so onwaardig en klein en niks benuld. Maar Heere, U die hemel verlaat, die aanbidding van die heilige engele, die troon waar die boog van die reënboog rondom is, en U het na hierdie aarde toe gekom, omdat U ons lief het, en daar in die kruis, Heere, sien ons die groot liefde wat God vir my het, vir my en my gesin, sodat ons genoem kan word kinders van God. Heere, ons loof en ons prys U, vir elke oomblik, wat ons meer en meer duideliker in U woord, en deur die Heilige Gees kan sien en kan begryp, hoe lief U my het. Help Heere asseblief, dat ons elke dag daarin sal groei, en daar die kennis van die onmetelijkheid van die liefde van Christus. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel vir vandagse les, en onthou asseblief, druk ek duimse knoppie en druk die share knoppie. Tot volgende keer, Godsryke seën.